Hallo almal, welkom by nog 'n aflewering van Wiskunde is verstaanbaar deur my, Juffrou Pythagoras. In hierdie les gaan ek vir jou verduidelik hoe om jou kennis van diferensiasie toe te pas en die vergelyking van 'n raaklyn te bereken. Hierdie is les 3 van die reeks van 5. Onthou, as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Gaan kyk ook op my webwerf onlinemaths.co.za, want daar sal jy al die hoofstukke in die graad 11 en 12 syllabus vind, in Afrikaans nogal. Die skakel is in die comments hieronder. Kom ons begin met die wiskunde. Bereken die vergelyking van die raaklyn aan die funksie f van x is gelyk aan min x kwadraat plus 3x min 6 by die punt x is gelyk aan 3. Nou gaan jy sien, het ek vir jou die skets laat invlieg, maar dis nie nodig dat jy die skets hier hoef te maak nie. Ek het net vir die skets gegee om vir jou te verduidelik wat jy nou eintlik besig is om te bereken. Nou daar kan jy nou baie duidelik sien, die groen is die parabool, dis ons funksie f van x is min x kwadraat, en dan is daar 'n blou lyn, g, en dit is wat ons nou gaan bereken, die vergelyking van daardie raaklyn. En hy is baie spesifiek hier by die punt waar x gelyk is aan 3. Nou, ons werk na die vergelyking van die raaklyn toe, en 'n vergelyking van 'n reguit lyn is mos y is gelyk aan mx plus c. Nou gaan jy vra, nou waarom doen ons nou juis in hierdie hoofstuk? En die rede is, ons gaan ons reëls van diferensiasie gebruik om die gradiënt van die raaklyn te bereken. Onthou jy, die eerste les het ek mos vir jou geleer, dit is juis wat diferensiasie is, dis die gradiënt van die raaklyn aan die kromme. Daarom gaan jy nou die funksie vat, die oorspronklike funksie, en ons bereken die afgeleide. So die afgeleide is dan nou, en nou gaan ons sommer net ons reëls gebruik. Ons gaan definitief nie eerste beginsels hier gebruik nie. So, die reël sê, jy vat die eksponent, en jy gaan skryf hom voor, hy vind die min, so dit word min 2, en jy trek 1 af. Met ander woorde, dis net min 2x. Die tweede term, as daar niks by die x staan nie, dan staan daar 'n deurskynende 1, hy maal met die plus 3, en hy gaan terug na die 1 toe, en jy sê by die eksponent 1 minus 1, onthou jy, dan kry jy mos x tot die mag 0, en enigiets tot die mag 0 is mos 1, so 3 maal 1 is 3. En die laaste term, die min 6, dit is 'n konstante, en die afgeleide van 'n konstante is 0. So, nou, deur die afgeleide te bereken, het ek die gradiënt gekry. So, dit is soos 'n klein formule wat jy daar het. Die afgeleide is dan min 2x plus 3. Nou, ons raaklyn is by die punt x is gelyk aan 3. So wat ons nou gaan doen, is ons gaan in x se plek daardie punt in vervang, 3. En dan kry ons min 2 maal 3 plus 3, dus is die helling of die gradiënt min 3. Die volgende probleem wat ons het, is ons weet nie wat is die ooreenstemmende y-koördinaat daar waar x 3 is nie. Nou op die skets is dit baie duidelik, die y-koördinaat is min 6, maar onthou nou, jy gaan mos nou nie die skets maak nie. Daar's 'n metode hoe jy dit kan bereken, en 'n mens bereken die ooreenstemmende y-koördinaat by x is gelyk aan 3, deur daardie x in die oorspronklike funksie te vervang. En ek sê altyd vir my studente, elke x het 'n oorspronklike y-koördinaat. Dus gaan jy nou in die oorspronklike funksie, oral waar jy x sien, gaan jy nou 3 in vervang, daardie punt. Dus word dit min hakkie 3 kwadraat plus 3 maal 3 min 6. Dan kan jy sê 3 kwadraat is 9, maal die min is min 9, plus 3 maal 3 is 9, min 6, en dan
min 9 plus 9 is niks, min 6. Dus is die ooreenstemmende y-koördinaat waar die x 3 is, min 6. En jy kan dit nou so op die skets ook sien. En die mens het daardie punt nodig om op die ou einde by y is mx plus c uit te kom, wat nou eintlik die vergelyking van die raaklyn aan die kromme of die funksie is. Nou, ons het reeds bereken dat die gradiënt is min 3. So terug by y is mx plus c hierbo. Nou kan jy in m se plek min 3 vervang. En dan om vir c te bereken, het jy nou daardie ander koördinaat wat jy nou net bereken het, die punt 3 min 6 nodig. Onthou, 'n koördinaat bestaan uit 'n x en 'n y. In y se plek sit jy min 6, in x se plek 3. En dan kan jy sê, min 3 maal 3 is min 9. Jy laat die 9 oorloop, min 6 plus 9 is c, en jou c se waarde is 3. Dus is die vergelyking van jou raaklyn, daar by x is gelyk aan 3, y is min 3x plus 3. Jy sal nou sien, hier gaan ek nou vir jou wys, dat daar is 'n 4-stap plan om die vergelyking van die raaklyn aan die kromme te bereken. Nou, die eerste ding wat jy doen, die eerste stap is, jy gaan jou formule wat vir jou gegee is, gebruik om die gradiënt te bereken deur die afgeleide te kry. So jy gaan 'n formule vir die gradiënt kry. Die tweede stap is dan, bereken die ware gradiënt by die gegewe punt. So jy sal die gegewe punt vat en hom dan in die afgeleide invervang om die gradiënt daar by daardie spesifieke punt, die raakpunt, te bereken. Die derde stap is om die ooreenstemmende y-koördinaat te bereken by daardie punt, en die laaste stap is dan nou om die vergelyking te bereken. Y is gelyk aan mx plus c. En ons gaan nou nog voorbeelde doen, en dan gaan jy sien, ek volg net hierdie 4-punt plan. Bereken die vergelyking van die raaklyn aan die funksie f van x is x² min 6x plus 5 by die punt x is gelyk aan 2. Nou hier het ek nou weer vir jou die skets gegee. Onthou, die skets hoef jy nie vir my te gee nie. Ek het dit net gedoen sodat jy kan verstaan wat jy besig is om uit te werk. So ons funksie is 'n parabool x², daar kan jy hom sien, en dan by die punt x is gelyk aan 2. Daar is die raakpunt en daar is die raaklyn, en ons gaan nou daardie raaklyn se vergelyking bepaal. Ons gaan mos y is mx plus c gebruik. Dit is mos die vergelyking van 'n raaklyn. Nou die eerste ding wat jy doen, soos wat ek in die vorige skyfie vir jou verduidelik het, is ons gaan nou die afgeleide kry of die afgeleide bereken om die gradiënt te kry. So wanneer ons die afgeleide kry, gaan ons elke term afsonderlik hanteer. So jy gaan sê, hier's die 2, die eksponent gaan vorentoe, hy word 2, en ons trek 1 af. 2 minus 1 is net 1. So as daar net 2x staan, dan staan daar 'n deurskynende 1 by die eksponent, maar ons skryf dit nie. Die tweede term, min 6x, as ons hom diferensieer, dan is daar 'n deurskynende 1, hy gaan voor na die min 6 toe, en hy maal met hom. Jy gaan terug na die eksponent, en jy trek 1 af. 1 minus 1 is x tot die mag 0, wat 1 is, en min 6 maal 1 is min 6. So die vergelykingkie vir die helling, vir die gradiënt, die afgeleide, is dan 2x min 6. Wat het van die 5 geword hierso? Onthou, die afgeleide van 'n konstante is 0. Dan die tweede stap het ek vir jou gesê, nou moet jy die ware gradiënt daar bereken. Dit beteken, wat is die gradiënt nou by daardie raakpunt x is gelyk aan 2? En 'n mens doen dit, of jy bereken dit, deur in x se plek 2 in te vervang
in die gradiëntse formule, met ander woorde 2 maal 2 min 6, wat 4 min 6 is, en die gradiënt daar is min 2. Jou volgende stap is dan om die ooreenstemmende y-koördinaat daar by x is gelyk aan 2 te bereken. En op die skets kan jy sien die koördinaat is min 3, maar jy sal dit moet bereken in die eksamen. So kom ons kyk of ons dit reg kry. So wat ons doen, ek het ons gesê, elke x het 'n ooreenstemmende oorspronklike y-waarde. En dit beteken, jy gaan dan nou die funksie soos wat hy vir jou gegee is, x² min 6x plus 5 vat, en dan gaan jy in x se plek 2 vervang, om die ooreenstemmende y-koördinaat daar te bereken. Met ander woorde, 2² is 4, min 6 maal 2 is min 12, plus 5, en as jy daardie bymekaar tel, dan sien jy, y is gelyk aan min 3. Dus is die koördinaat 2 min 3, en die skets het dit ook so aangetoon. Wat wil ons nou weer bereken? Ons is besig om die vergelyking van die raaklyn te bereken. So, ons weet nou, dit is y is mx plus c, in m se plek vervang ons dan nou min 2, en dan om c te bereken, gaan ons nou daardie koördinaat 2 min 3 in vervang. In y se plek min 3, in x se plek 2. Min 3 is gelyk aan, min 2 maal 2 is min 4 plus c. Min 4 loop oor, min 3 plus 4 is c, en c se waarde is 1. Dus is die vergelyking van die raaklyn aan die kurwe daar, y is gelyk aan min 2x plus 1. In hierdie les het ek nou vir jou verduidelik hoe om die vergelyking van die raaklyn te bereken. Maar hierdie hoofstukkie raak 'n bietjie moeilik in terme van hierdie gedeelte. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou na die volgende video te neem. Daar gaan ek vir jou moeiliker vergelykings van die raaklyn en hoe om dit te bepaal verduidelik. Groetnis van my, Juffrou Pythagoras.